Goeienaand en baie welkom by nog 'n episode van Praag TV. As jy nog nie op die kanaal ingeteken is nie, maak gerus so deur op die knoppie te klik, asook op die klokkie, sodat jy kennisgewings van toekomstige video's mag ontvang. En kyk gerus ook na ons boekversameling hier onder in die winkel onder hierdie video, en daar kan jy allerlei interessante leesstof vir die aanskaf, en dit is baie maklik. Betaal met die kredietkaart en jy ontvang die boek binne 24 of 48 uur landwyd. Nou ja, vanaand se titel is nogal omstrede, want dit lui Cyril Roelf en die Joodse pedofiel. Nou, ek was nie voorheen daarvan bewus dat daar 'n Joodse sakeman in Johannesburg, wat ook 'n aandelemakelaar was, so in die vroeë 90er jare of laat 80er jare, dis nie seker nie, het hy vir sowel Ramaphosa as Roelf Meyer uitgenooi na sy woning toe, daar iewers in die Dullstroom omgewing, waar hulle saam gaan visvang het, vlieghengel, soos dit genoem word. En daar het die twee mekaar glo ontmoet, en daar het 'n verhouding tussen hulle ontstaan, en onder andere het, so word daar vertel, ek het laas gesê, Roelf Meyer is onnozel, wel, wat kan jy van 'n onnozel persoon verwag, dat hy 'n vishoek in sy hand of in sy vinger kry, terwyl hy nou vlieghengel, of probeer vlieghengel, en toe het Ramaphosa dit geloof met 'n tang uit sy hand verwyder, en daar is 'n lewenslange band tussen die twee gesmee, wat natuurlik seker daarop uitgeloop het, dat Roelf Meyer nou ook, soos ons onlangs gesien het, benoem is as Suid-Afrika se ambassadeur in die Verenigde State. Nou hierdie meneer, ek dink sy naam is Victor Frankl, as ek dit nie mis het nie. Hierdie meneer Frankl, hy was ook die weldoener van 'n Joodse weeshuis in Johannesburg. En daar het hy dan ook van die meisies uitgeneem vir naweke en na sy huise toe, en waarskynlik het hulle ook 'n bietjie vlieghengel, liewer, ek is skies, sy naam is nie Victor Frankl nie, dit is Sydney Frankl. Sydney Frankl van die maatskappy Frankl Pollock, wat destyds aandele op die Johannesburgse effektebeurs aandele verhandel het vir kliënte. Nou hierdie meneer Sydney Frankl het dus hierdie meisies uitgeneem vir naweke, en blykbaar wat sal mense dit noem, wat is die eufemisme daarvoor? Wel, hy het bepaalde seksuele dade met hulle gepleeg, en dit is lank verswyg, maar hier rondom 2017 was daar, liewer, hy is dood in 2017 aan kanker. Maar daar het ten minste 8 van hierdie kinders met wie hy nou allerlei dade gepleeg het, na vore gekom, en daar het toe 'n hofsaak daar uitgevolg, maar in die hele aanloop tot, voordat hy nou dood is, tot die saak, was daar 'n kwessie ook rondom die verjaring van sulke seksuele misdrywe. Want tot op daardie stadium was daar 'n artikel van die strafproseswet wat bepaal het dat tensy daar bewys van verkrachting was, of dit 'n verkrachtingssaak is, wat nie verjaar nie, dan verjaar enige ander vorm van onsedelike aanranding of wat ook al binne 20 jaar. En dit het toe daarop uitgeloop dat hierdie meneer Sydney Frankl al die klagte wat daar teen hom gebring is, strafregtelike klagte, het hy dan geargumenteer het verjaar. En dus kon hy nie daarvoor vervolg word nie. Maar na sy dood is daar wel siviele sake
teen sy boedel gemaak. En uiteindelik het die Grondwethof in Johannesburg ook beslis dat dit irrasioneel is vir hierdie onsedelike aanranding sake om te verjaar, en hulle het toe bepaal dat dit voortaan nie die geval sou wees nie, en dat onsedelike aanranding presies dieselfde as verkrachting behandel word sover dit verjaring betref. En daar was toe ook natuurlik wel die siviele saak teen sy boedel van al hierdie, daar was 'n Lewenstein meisie wat onder andere onsedelik aangeraand het, en dit alles het toe in die howe, in die siviele howe afgespeel, maar intussen is hy dood aan kanker. Nou dit het my so 'n bietjie laat wonder, waar het ek al so 'n storie gehoor? Waar weet van 'n Joodse pedofiel wat met politici omgaan en 'n invloed uitoefen op die politiek en op gesiene mense in 'n land. En toe dink ek skielik, ja, wat het ek nou? Daar was mos so 'n meneer Epstein in Amerika, Jeffrey Epstein. Ja, hier is 'n foto van hom, waar hy saam met Trump, die noemlike Donald Trump, afgeneem is. En ek meen, dis Melania wat daar staan. Melania, wat was haar nooiens van Kraus, of so iets van die aard. En dan naas Epstein aan die regterkant is niemand anders nie as Ghislaine Maxwell. Ghislaine Maxwell verkeer natuurlik tans nog steeds in die gevangenis in New York. Ek dink sy is tot 23 jaar gevangenisstraf veroordeel vanweë haar aandeel in hierdie hele soort mensenhandel wat Epstein bedryf het daar in New York in sy fantastiese woning daar, en natuurlik ook op sy eiland, waarheen al die hooggeplaastes en Bill Clinton en Bill Gates en almal met sy privaat vliegtuig vervoer is. En daar is natuurlik ook sprake daarvan dat Epstein eintlik 'n Mossad-agent was, en dat hy al die Russe praat mos van kompromaat, dat jy iemand in 'n kompromiterende situasie plaas, wat dalk agter as dit sou uitkom of op die lappe kom, dan sou dit vir hom 'n groot verleentheid veroorsaak. En Epstein het dus kompromaat versamel op omtrent al die hooggeplaastes in die VSA. En vandaar dus die magtige posisie wat Epstein bekleed, en toe hy nou uiteindelik aangekeer is vir wel hy ja, ek het 'n hele daar's 'n hele dokumentêr op Netflix. Toe ek nog Netflix gehad het voordat ek my lidmaatskap daarvan opgesê het, omdat daar te veel of homoseksuele pornografie en dwelms en al sulke goed op Netflix vertoon word. Ek het net vir myself gesê, ek gaan nie hiervoor betaal nie. Maar voordat ek dit nou opgesê het ek so 'n dokumentêr gekyk oor die vroeë fase van Epstein se kaperjolle daar in Florida. Want hy het natuurlik daar in Palm Beach in Florida ook 'n huis gehad, en daar het Ghislaine Maxwell dan ook vir hom jong meisies georganiseer, skoolmeisies en wat ook al. En daar was 'n polisieman wat toe die saak begin ondersoek het, maar dit was geweldig moeilik vir hom, want natuurlik 'n ryk en 'n magtige man soos Epstein word nie sommer net ontkant gevang nie. En maar toe uiteindelik is Epstein, daar was 'n soort van 'n pleitooreenkoms gewees. En Epstein het toe 'n sekere boete betaal, en hy het ook van hierdie meisies vergoed. En dit is waar dit geëindig het. Dit was omtrent so rondom 2013. Maar daarna het dit natuurlik nog aangehou, en dit het toe uitgeloop op sy arrestasie en toe sogenaamde selfmoord in die New York gevangenis, waar van die video
materiaal natuurlik onverklaarbaar weggeraak het, of dit is baie onduidelikheid oor presies hoe hy homself om die lewe gebring het, en so meer, en daar selfs mense wat beweer dat Epstein nog lewe. Maar nou, dit nou daar gelaat, maar dit, ja, daar is so 'n ding soos die Joodse pedofiel met mag en invloed. Nou, dit het my nogal getref, dat hierdie meneer Sidney Frankel, wat ons nou ontval het in 2017, dit is nou nie op dieselfde skaal as Epstein nie, maar hy het ook 'n bepaalde rol gespeel in ons geskiedenis, nou, 'n geweldige belangrike rol, want hy het twee van die belangrikste mense in Suid-Afrika, die onderhandelaar van die ANC en dan die persoon wat uiteindelik oorgawe sou pleeg, Rolf Meyer, wat maar net gesê het, wel soos die ANC het mos gestel, die boere het die plaas weggegee. Hulle het gelag daaroor, toe Rolf Meyer nou uiteindelik sê, nee maar, is een mens, een stem, wenner vat als, en julle kan ook maar die grondwet skryf. Hulle het gelag, die boere het die plaas weggegee, maar voordat Rolf Meyer die hoofonderhandelaar geword het, was dit natuurlik Tertius Delport. En ek weet nie hoe dit gebeur nie, maar ek kan nie mooi onthou nie, maar ek het op 'n stadium gesprek gehad met Tertius Delport. Trouwens, ek weet nie of ek hom in sy kantoor gaan sien het by die parlement in, ja, ek herinner my so iets, in Kaapstad nie, maar ek is ook op 'n stadium uitgenooi deur Tony Leon, toe hy nog hoof van die DA was, dit ek deelgeneem aan so 'n gesprek, daar in die parlementsgebou, in die Sammy Marks gebou, of iets van die aard, daar by die parlement, en ek dink dit gaan oor Afrikaans, en die amptelike status van Afrikaans, dis waarom ek uitgenooi is. Soontoe. Hoe dit ook al, ja, en Tertius Delport was ook daar, en dis waar ek hom ontmoet het, en ons het toe gesels, en ons het heel goed oor die weg gekom, en hy het my toe allerlei vertel, hy het my toe ook vertel dat hy besig was om 'n boek te skryf oor die hele onderhandelingsproses en sy rol daarin, en hoe hy dan ook uitgeknikker is deur Rolf Meyer en de Klerk. Want die kabinet het aan Tertius Delport 'n sekere rooi lyn gegee, en hy mag nie onder die lyn gegaan het nie, in die onderhandeling nie. Dit spreek van self, hier is 400 jaar se geskiedenis op die spel, die hele teenwoordigheid van die Afrikaner volk, aan die suidpunt van Afrika, alles is op die spel. En toe het de Klerk uiteindelik net besluit dat Tertius Delport moet toegee aan die ANC, en toe het hy hom afgedank. Hy het gesê, as jy nie toegee nie, dan dank ek jou af. En ek weet nie of ek het al voorheen hier vertel het nie, maar Tertius Delport het my vertel dat hy toe vroeg die oggend, dit was toe in Pretoria by die Uniegebou, hy het 6 uur die oggend in die Uniegebou toe gery, en hy het de Klerk met trane in sy oë gesmeek om nie daartoe oor te gaan nie, en hy het hom aan die lapelle van sy baadjie so gegryp, en vir hom gesê, asseblief meneer de Klerk, u kan ons nie so uitverkoop nie, ons moet waarborge behou, en ons moet 'n mate van mag behou, ons kan nie net finaal oorgee nie. En toe het de Klerk hom geantwoord, man, ek gaan vandag voor die wêreld daardie aankondiging doen, en as jy nie daarmee eens is nie, dan kan jy bedank. En toe het hy sodoende van Tertius Delport ontslag geraak, en so het Rolf Meyer op die toneel verskyn. Nou, hierdie ontmoeting by die Dullstroom huis met die vliegengel het lank voor daardie gebeurtenis plaasgevind. Met ander woorde, iewers in die beplanning van wie ook al hierdie oorgang in Suid-Afrika georkestreer het, of die sogenaamde oorgang, die revolusie, want die nasionale demokratiese revolusie, dit is hoe die ANC daarna verwys. Dit was 'n revolusie, die revolusie is nou nog aan die gang. Hy gaan nie ophou nie, totdat daar finaal, ons sien van Malema, hy is een van die
die revolusionêre figure. Hy praat openlik van revolusie en al sy toesprake, daar moet nog alle grond, alle eiendom, alle besittings, alle bates moet oorgedra word aan die revolusionêre voorhoede. Dit is wat op die spel is. En Rolf Meyer is toe ingebring. Maar hy en Ramaphosa het toe reeds deur bemiddeling van hierdie Joodse pedofiel meneer Sidney Frankel mekaar baie goed geken en mekaar dikwels waarskynlik gesien en hulle was ou vriende. En die publiek was geheel en al natuurlik onbewus daarvan, ons het niks geweet wat aangaan tans nie, ons is net sulke mooi praatjies gevoer in die media, almal was in die duister oor wat aan die gang was en hoe dit alles verloop het, en op die ou einde moes ons net ja stem in die referendum, want as ons nie ja gestem het nie, dan sou ons nie Afrikaanse skole gebou het nie. Wel ons het hulle in elk geval nou nie bou nie, en ons word op alle vlakke natuurlik oorheers. Dus, soortgelyk aan meneer Trump, het meneer de Klerk ook al sy beloftes verbreek. Ek dink dis hoekom ek kom iewers die twee met mekaar ook vergelyk het. Nou ja, dis baie interessant vir my. Daar is Trump nou weer saam met Jeffrey Epstein. Dis vir my baie interessant, dis amper asof die geskiedenis herhaal homself oor en oor. Daar's sulke figure soos Epstein en hierdie Frankel wat 'n soort bemiddelaarsrol daarin speel. Ek vind dit geweldig interessant. Miskien het u ook idees daaroor en kan u dit hier onder in die kommentaar afdeling met ons deel. Nou ja, kyk gerus ook na my vorige video van gister oor Malema. Ek sal dit ook die skakel hier onder plaas in die beskrywing. Want ek sê ook wat belangrike dinge daarin. Goed, en dan tot volgende keer. Ek wens u aangename naweek toe en dan gesels ons weer in die volgende video.